Goeiedag. Jou toekoms is weggesteek in die verlede. Ons het gekyk na hoe die Here Israel en selfs in die Nuwe Testament word ons uitgenooi om heeltyd terug te dink aan wat in ons lewe gebeur. Die een vertaling in Spreuke 10 vers 7 sê the memory of the righteous is blessed. So ons memory is verskriklik belangrik. En net daai goed waarna ons die heeltyd dink. En ongelukkig het almal van ons het een groot gemene deler in ons lewe. En dit is gedagtes wat ongelooflike pyn bring. Want dit het gebeur dat iemand jou al seer gemaak het, jou te na gekom het wat die kwaliteit van jou lewe beroof het. En dit is ook so, as ons moet eerlik wees, dat ek ook al dinge gedoen het wat mense seer gemaak het en wat ook die kwaliteit van hulle lewe beroof het. En hier is die ding, daar ons het 'n spreekwoord wat sê dat spyt kom altyd te laat. David Grimm, hy sê, why do we always apologize to corpses? Hoekom is dit dat ons om verskoning vra by grafstene, en mense wat al reeds dood is. Dit is 'n manier net om te sê dat daar was soveel goue geleenthede in jou en my lewe wat dit heeltemal anderster kon gewees het. Iets wat ons kon gedoen het voor iemand doodgemaak, dalk reggemaak het, dalk vergewe het en ons het dit nooit gedoen nie. Hoekom doen ons dit nie? Want dis verskriklik moeilik. Jesus het 2/3 van alles wat hy gesê het, het hy gepraat oor jou verlede en hy het gepraat oor vergifnis. En hy het jou probeer help om te sê, los dit, skryf dit af. Ons sukkel. 1/3 van, 1 uit elke 3 van die gelykenisse, is 'n story oor vergifnis. En as dit so maklik was, sou ons dit net gedoen het. Maar ek dink dat dis dalk die kern van hierdie lewe en ongelukkig is dit iets wat my kan ontneem van my toekoms. En baie van ons wat uitsien na die jaar loop eintlik met ongelooflike bagasie. En ons onderdruk dit, en ons steek dit weg. En ons deel nooit daarmee nie. Maar jy moet. Dit is eintlik so tragies dat die meeste persone wat kanker kry, het net te laat dokter toe gegaan. Want ons dink nie dis nodig om na ons liggame te laat kyk en net vir gewone check-up te gaan nie. As daar in die verlede goed lê wat eintlik vir my sê hoorie dis tyd om dokter toe te gaan, is hierdie een van die grootste goed wat ek onmiddellik in my lewe moet hanteer. Nou ons ongelukkig die kultuur waarin ons lewe is nie so nie. Ons teer in ons lewe op vergelding. En daar is iets in ons, en selfs in my ook, dit is lekker as jy weet oor hierdie ou te nagekom en hy kry nou daai ou terug. Ek weet nie wat dit in my is en in elke mens is nie, maar want dis die tipe movies waarna ons wil kyk. Dit is die goed wat net dis hoe dit is, as ons iemand kan uitvang, as ons hom sleg kan maak, as ons en dan as hy nog by dit sy verdiende loon kan kry. Dis die kultuur en Jesus draai daai kultuur om met verskriklike sterk woorde en eintlik 'n tipe lering en 'n boodskap wat totaal indruis teen daai kultuur. Op 'n dag, toe kom hulle na hom toe, want jy mis 3 keer 'n persoon vergewe, toe vra hulle nou vir hom, so as ek nou vergewe het, kan ek, is 3 keer reg, so dan so die 4de keer hoef ek nie. En Jesus sê nee, 70 × 7. En hy verwys eintlik na 'n ou in die Bybel met die naam van Lamech, wat gesê het, hy was so klein Rambo-tjie gewees, toe hy kwaad word, toe sê, luister, ek gaan my nie wreek nie, ek sal my 70 × 7 wreek oor julle.
Want die geloof in daai tyd was, dat indien iemand wat baie belangrik was, te nagekom is, dan kon jy 'n groter straf vir hom gee. En in Lamech se geval, die koning is doodgemaak, dan is die straf soveel groter. Ons dink ook so. In God se oë is elke oortreding presies dieselfde. En hier is die ding, dit is nie soseer iets wat jy aan iemand anderster doen, as jy iemand anderster te nakom nie. Dis iets wat jy aan jouself doen. Vergifnis beteken om weg te stuur. En is wat ek moet wegstuur. Is wat ek afskryf. Dit beteken nie om verskoning te vra nie. Dit is oppervlakkig. Want deur net verskoning te vra, sê jy eintlik, jy vat nie verantwoordelikheid vir jou daad. Beteken nog minder om net te sê, hoor, ek gaan nie weer daaraan dink, ek gaan dit nou vergeet. Jy kan dit nie vergeet nie. Dit sal altyd daar wees. Maar hoe jy dit onthou, kan anders wees. Is eintlik hoe jy daaraan kleef, die Engelse woord attach. Is 'n ander manier van dink daaroor. Beteken ook nie dat jy versoen nie, want dan moet ware berou wees en is die diepste basis van 'n verhouding vertroue vernietig is, dan bestaan dit ook nie. Ek wil vir ons Jesus se woorde lees in die Onse Vader toe hulle leer bid en hy sê gee ons ons daaglikse brood. En dan in Matteus 6 vers 12 sê hy, en vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Dit is geniaal. Jesus begin, die enigste vergifnis wat jy kan ooit in jou lewe gee, is jy jou eie gebrokenheid en jou eie oortredinge sien. So hoe moet ek vergewe? Soos wat ek vergewe is. Ja, mag ons vir hierdie jaar wat kom, ja, ook ons eie gebrokenheid sien soos wat dit werklik is. En in 'n diep vergifnis moet ons self lewe. Ons het baie makliker om vergifnis te gee aan ander. En as daai gewig los en jy knip dit. So 'n ongelooflike ding wat in jou gebeur, die ruimte, die plek wat oopmaak, dat jy God op ander maniere kan ervaar en oor hom kan dink. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir vergifnis. En dankie dat dit u boodskap is en dat die kruis ons uitnooi na hierdie verwonding waarmee elke een van ons lewe. Here, help ons om dit te los, dat ons kan instap in die toekoms wat U vir ons beloof het. Amen.